Johannes 17 vers 2. Net soos u aan hom gesag oor die hele mensdom gegee het, sodat hy aan elkeen wat u aan hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Dit als gebeur in die kern van jou bestaan, in daardie plek in jou diepste wese waar die ontwaking kom van die bewustheid van jou gees se ewige realiteit geplant in die tydelike van jou aardse verskyning. Dan deur sy mag oor jou, lei hy jou dorstige siel vanuit die realm van die dood na die lewe, deur jou te transcendeer in die koninkryk van die Seun in. Van dooie Adam na lewende Christus. Hoor hom praat deur my met jou, mag oor alle vlees. Jy sal by 'n dag kom wat net hy die antwoord is in jou als. Laat dit vandag wees. Vader, help my asseblief om die weg te sien en lei my deur u Gees om vrywilliglik te onderwerp aan die een wat mag het oor alle vlees.